Ek het die skoning geslag, Sonja Loggenberg natuurlijk, jou eerste. Nou, Sonja was er al van tevoren, maar het was al baie lang. Langer as 1 jaar terug. Ek dink dis kom dit al 2 jaar terug, want ek en Sonja gesels het een hand op die radio en sy het intussen een nieuwe album uit. So ons gaan lekker daar gesels vandaan. En dan net na haar, nee, iemand die ek glad ook ken nie, nou moet ek haar naam maar erg uitspreek. Ek hoor Wimpie noem op Mariska, maar dit is nie Mariska nie, is Maliska. Maliska Kaver vanavond gesels, ek met haar so 8:30, en haar het ons natuurlijk lekker na Sonja's muziek geluister het. Maar aangezien ons vanavond net met die dames gesels, gaan ons een beetje na die mannen se muziek luister, afgeskop haast natuurlijk met Renny Travis en On The Other Hand, baie mooi liedje van hom. Kom ons gelijk luister na Vern Gosden en This Song Wrote Itself. Rusty Reeves ook al bij ons geleden, Rusty goeienavond en Annie as jy inluister, goeienavond en jou Omer uit België het ingesluit by ons en Cheryl uit die Wildtuin, baie welkom en julle twee ook en het lyk my nou het ek allemaal gegroet daar so. Nou vanavond gesels met Sonja Loggenberg, nou ek het net gekyk, ek en Sonja het seker omtrent 2 jaar terug het ons gesels een aand oor haar vorige 2 albums. En toets en tussen is en nou nie intussen nie, nou die dag het Sonja nieuwe album. Sonja, goeienaand, baie welkom, is Promokatheid Radio weer. Naand Dani en naand aan al die luisteraars, het is lekker om vanavond saam met julle te kuier. Ach, is lekker om te hoor van jou, vertel gou-gou vir ons, of het nie so baie nieuwe mense, vertel eens gou-gou vir hulle, wie Sonja Loggenberg? Jette, Sonja Loggenberg, ek is al lang tyd in die muziekbedrijf al, maar nou ja, dit is so dat baie mense weet nie van my nie, hulle het nog nie my naam gehoor nie. Ek is eintlik maar 'n plaasmeisie, ek het 20 jaar op 'n plaas gebly tussen Lichtenburg en Otterspal, daar in die Noordwes, en dis maar waar ek begin het met die dinge, so op 13-jarige ouderdom, het ek begin om liedjies te sing, en ja, my ouers het gesien, ek het daarom 'n bietjie talent daar so, en daarvan af het hulle my gestuur vir sanglesse, en daar het al die dinge begin. En ek weet nie of ek verder moet vertel oor die debuutalbum, of gaan ons bietjie later daar oor gesels, of... Ja, ons kan hulle daar oor gesels, ek kan net gegoo, jy sê hoe jou ouders het gehoor het een bietjie talent, dan wonder ek wat nie mees, wat doen jy? Ek stem nogal nie saam met die bietjie talent. Die ding van kind wees is, as jy 13 is, is dit nie altyd dat jy reeds die stem het, wat jy sal hee as volwassen nie. Maar, dat daar was daarom ek kon nood gehou het, en hulle het gesien, nee, dit gaan nie te sleg nie, weet. En toe het hulle gesê, nee, ek dink ons moet rarig al aanmoedig om dit te doen, want dit is ons maar so met kinders, enige iets wat jy doen, jou ouders kyk daarna, en op die einde van die dag, en ondersteun hulle jou, want dalk is jy baie suksesvol daarin. Ja, ja, ek wil daarmee vir Penny en vir Abby ook groet, goeienaand, julle twee, en baie welkom. En ek sien, Launa het eindelijk by ons aangesluit, daar het sê, het hulle, so, ja, sê gauw vir my, jy het toegegaan vir professionele opleiding, fysische sangopleiding? Ek het gegaan vir professionele opleiding, vir seker so 1 jaar en 1/2 min of meer, en daarna was ek toe nou gelukkig. Ek het begin om my eie liedjes te skryf toe ek op school was, so matriek, en ek het demos uitgestuur, of kom ek sê, daai tyd het my pa nog alles vir my gedoen, hy het demos uitgestuur na al die plekke toe, en op daardie stadium het ek by Blakkie Swart uitgekom, en hy het na my demo's geluister en gesê, weet jy, jy het mooie liedjies, en ek hou van wat ek hoor, en ek hou van jou stem. So kan ek vir jou kontrak aanbied, en dan werk ons daar van 'n debuutalbum aan jou CD, en daarvan af dan doen jy dit professioneel. So het ons hulle gaan sien, en hy was baie tevrede geweest met wat hy gehoor het, en ja, toe het ek my, ek dink het was die Augustus maand wat ek in matriek was, het ek my eerste platencontract geteken by Blakkie Swart, waar daai stadium was dit Blaar Muziek geweest, die platemaatskappy, ja, en daarvan af die dinge te begin. Dus toe... my debuutalbum was uit... Ja, sê maar. Ja, jy debuutalbum was toe 2 plus 2, nee? My debuutalbum was 2 plus 2 geweest, ja. En hy is uitgereik in 2006. En is allemaal oorspronkelijk liedjes? Ja, allemaal oorspronkelijk liedjes geweest? Alles oorspronkelijk. Ja. Ja. Alles is oorspronkelike liedjies gewees, wat ek self geskryf het, en... So. Ja. Sonja, en muziekinstrument, het jy maar gitaar gespeel? Dani, weet jy, ek sê daar is mense wat rarig talentvol is, en dan is al ek. Ek kan ongelukkig geen instrument bespeel nie. So, daar het ek een bietjie achter in die rij gestaan. So ongelukkig nie. Ek wens ek kon. Maar nou... Ek het altyd een grap, jy weet, om een blond te wees is een ding. Die feit dat ek daarom kan sing, is daarom al een
in die regte gesing. Daar's baie blons wat kan baie mooi sing. Sonja, ek wil net gou op jou hoor. So die toonsetting van jou muziek, hoe het dit gewerk? Wat die liedjes wat jy self skryf? Ek skryf al die liedjes self, so die bewoording is baie makkelijk. Wanneer het kom by toonsetting, roep ek gewoonlik 'n musikant in wat kan gitaar speel of my kan help daarmee, want daar is die moeilike gedeelte vir my. Ek weet daar is mense wat regtig maklik daarmee is, maar dan kry ek iemand in wat ek ken, wat my verstaan, wat kan help daarmee. Bijvoorbeeld op die album, daar was liedjes geweest wat nie heeltemal se structures reg was nie, en Laurens Delport het ingekom, en hy het in die akoestiek gesit saam met my, en ons het die liedjes uitgewerk, dat het net soveel beter is, en dat het werk vir die album. Excuse me, goed. Jy sê nou is makkelijk om te skryf, ek dink daar's baie ons wat gaan verskil met jou, en ek baie mense wat ek van weet, wat gaan verskil met jou. Wat sê, die skryf is die moeilike ding vir hulle, hulle kan makkeliker die deentjie aan mekaar slaan as die skrywer. Ek dink hoekom het vir my makkeliker is, ek hoor miskien iets, en dan luister ek waarna soek die mense, wat is onderwerpe wat hulle nogal redelik raak of waarvan hulle hou? Of iemand sal die oulik sê, dan dadelijk is het vir my, daar is die titel vir iets. En dan begin ek rondom dit werk en woorde skryf, maar ek probeer rarig om iets te skryf wat die mense kan na luister, wat rarig vir jou iets kan beteken of een story kan vertel. Dit is nie net mooi woordjes wat lekker ruim nie, dit moet iets vir jou kan sê. Ja, dus, ek dink dis baie van, ek moet vir jou sê, met alle eerlijkheid, baie mense soek daarna, dus enigeen kan, ek dink kan by die deentjie skryf wat ruim en lekker doef, maar nie allemaal kan ek wil allemaal eerlijk uit sê, en allemaal kan sinvolle lirieke skryf nie. Wel, daar vandaan, dan sal ek graag wil hoor, wat denk die luisteraars daarvan, is daar een liedjie waarvan jy ten minste rarig hou, dit vir jou iets beteken, of, jy weet, dit is altyd vir my belangrik om te weet wat die mense daarvan dink en hoe hulle daarover voel. Sonja, op my eerste album van jou was daar liedjie geweet, Hier is my hemel, vertel gou vir die mense van daai ene. Daar is een baie interessant liedjie, want toe ek my debuutalbum gedoen het, soos ek net dan gesê het, het ek op die plaas geblei. So, die liedjie is geskryf speciaal vir my, deur Blakkie Swart. Dit is nie een liedjie wat ek self geskryf het nie. Blakkie Swart het om vir my geskryf. En dit handel oor die liefde vir die plaas en die plaaslewe en hoe die op die grond jou jimmel is. En die muziek vir jou, ek sal hom later share, daar sal die mense daar met muziek vir jou ook aan gaan kyk. Daai musiekvideo is geskiet op ons plaas, waar ek vir 20 jaar geblei het, en dit was 'n baie, baie groot voorreg geweest, want dit is nie elkeen wat kan sê, jou plaas is in die musiekvideo nie. Ek sê saam, ja. Sonja, kom ons gaan luister gou na die liedjie, ek gaan nou vir die mense gou sommer jou YouTube kanaal ook in die hande kry, dan kan hulle daar aansluit en gaan kyk na die video's, maar ons gaan nou die video deel. Hier is my hemel van Sonja, op haar jou eerste album 2+2, kom ons luister gou na hom en dan kom ons terug. Ja, daar sê, hier is my hemel. Sonja, kon duidelijkie baie, baie goed. Van daai tyd af wat ons het nou gepraat, ek en Sonja daar gehoos, want het al 3 jaar terug, want aan die nieuwe album, sê jy, werk jy nou al 2 jaar. Ja, Donnie, dit is maar een proces geweest. Ek meen, het is makkelijk om vinnige album te maak, maar dan is dit nie noodwendig iets wat gewerk, en maar nie een kwaliteit skeep dan af. So, ja, dit was een baie lang proces geweest. Net die maak van die album, soos die tracks bou en al die muzikante inkry om te kom speel, en goed, dit vat 2 jaar, en die recordings, en die hele productie van die album, maar die liedjie skryf was al klaar vir my, nog lang voor dit wat ek begin het om te skryf. Van my laaste album wat ek gemaakt het, tot hierdie ene, is omtrent 11 jaar, wat het my gevat het, om nou weer een album uit te bring. En ek weet die mense gesê, maar wat het jy intussen gedoen? Dit is, daar gebeur baie dinge en tyd nie ongelooflik vinnig verby. Ja, ja. 11 jaar, ek weet nie waar te doen nie. Ek weet self nie wat het ek in al 11 jaar gedoen nie. Behalwe ek het nou een album gemaakt. En ek het liedjies by mekaar gemaakt vir die album. So ja, die album was groot werk geweest. Ja, maar jy was, dit is best nie van kyk na jou goed. Jy was baie actief geweest, ook baie opgetree, baie betrokken by liefdadigheid geweest. Want dit het nogal gesê. Ja, weet jy, nee, een mens kan nie oor of die liefdadigheid doen nie. Ongelukkig, as jy dit vir professie doen, soos wat ons nou in die muziekbedrijf rarig is, ek is een voltydse sanger en
ek doen het nie net oor ek lief is vir musiek nie, maar dit is ook my brood en my boter. Dan, ek doen liefdadigheid en ek probeer regtig help waar mens kan, maar almal daar buite sal saamstem dat lewenskoste is baie duur deesdae en ons almal sukkel om aan kop bo water te hou. En daarom, partykeer, as daar plekke is, wat ek nou regtig weet, hulle het dit nie breed nie, sal ek dit vir hulle teen 'n verlaagde prys doen. Ek is baie lief om ouer huise uit te help. Hulle betaal my nog steeds 'n geldjie, dis nie dat ek dit alles vir nie doen nie. En dan ook kerke. Dit is nie dat ek die prys gaan vra wat ander kunstenaars vra nie, want ek wil nie geld uit hulle uitmaak nie, maar ek gee hulle 'n regverdige bedrag wat ek voel, dit is hulle kan bykom, ja. En dit help my daarom om water kom en die seën die sak te kan hê. Ek stem volkome saam met jou, weet die, dit is so moeilik in die muziekbedrijf, deesdae, jy weet, ek weet nie, ek sê altyd, as jy wil ryk raak, moet nie sangeres word. Weet, nee, glad, jy raak eerder ryk. Ja, trouwryk, as jy arm trouw is jou eers skuld, is nie op haar skuld nie. Ja, nee, kyk, maar nou ja, geld is ook nie alles nie. Meer glad nie. Sonja, oké, okay, en toe het jy nog een album uitgebring? Na die eerste. Tweede album. Ja. Na die eerste een het ek tweede album uitgebring, hy is in 2008 vrygestel. Op die stadium was na my contract geweest van Blair Musiek, toe was ek nou heeltemal op my eie, so ek was onafhankelijke kunstenaar, wat ek taas nog steeds is, ek doen maar my eie ding. Mm-hmm. Maar ja, ek het die album uitgebring en al was na liedjies op gewees, liedjies wat die mense rarig van hou, maar hy het nie soveel radiostasies bereik nie, en die album het nie so goed gedoen, ek dink my debuut album het beter gedoen, maar ja, hy is daar, daar is mense wat hom aangekoop het en hy is nog beskikbaar, maar hy mense koop vandag nog by my aan van hom. Ja. En ja, daar was, ek denk, die enigste liedjie wat raarig is, baie goed gedoen het, ek weet hy was op 'n ander radio se top 20 vir 'n ruk gewees, was die liedjie juist nie met trane waard nie. En ek denk die rede daarvoor, kom ek vertel sonder my story oor die liedjie, want die liedjie gaan oor niemand in hierdie lewe is jou trane waard nie. As iemand jou die hele tyd afkraak en seer maak, nie by daai persoon bly nie. Sny af en gaan aan en gaan vorentoe in die lewe, want daai persoon is nie jou trane waard nie. En vanuit die oogpunt wat ek die liedjie geskryf het, is dit 'n mislukte verhouding waaruit 'n vrou kom. Maar dit het ook betrekking op mans. Ek het dit geskryf uit 'n vrou se oogpunt uit, maar mans kan ook daar voel dat vrouens misbruik hulle en daai tipe goed, en is nie rarig lief vir hulle vir wie hulle is nie, maar meer vir die voordeel wat daai persoon kan bied. En dit is precies, as jy in daai situasie is, daai persoon is nie jou trane waard nie. Kom daar uit, gaan aan, moenie eens huil nie, want dit is nie die moeite waard nie. En ek dink baie vir vrouens, vir al, kon assosieer met die liedjie, en dis hoekom hy redelik goed gedoen het op die top 20. Ek moet goed of julle sê, ek het die liedjie van Sonja, Hier is my hemel, ek het die skaak of julle opgesit daar, ek gaan die estimate trane werk, en is daar ook een video van gemaakt, vertel ons goed van die video, Sonja, waar het jy onder te maak? Jy het die video, hy het nogal een ander story aan hom, ons, wel, ek sal nou nie sê ons nie, want ek het nie die storyline geskryf nie, daar was op die stadium op ander mense gewees wat het gedoen het, So hulle het vir my gesê, nee, ons gaan dit skiet op 'n plaas in Verliers, daarom. En ek is dus Verliers, maar dit is nogal ver, want op daar stadium bly ek nog in die Noordwes, daar tussen Lichtenburg rond, en ons is al nie af Verliers toe om 'n video te gaan shoot. So was dit nou maar net so op die plaas gewees, waar ek nou sit en wacht vir die een om uit te kom, en hy kom nooit uit nie. En wat baie eintlik snaaks is van die hele story is, in die video sal die mense sien ek sit op die dak van die huis. Moet my nie vrou, ek het die dag daar gekom nie, want ek het verskrikkelike hoogtevrees en mense dink, dis, wat gaan aan met daar? Want as ek moet trappe klim, dan raak ek so kat van. Wat fout met jou, as ek dis, ek het rarig hoogtevrees. So, ek het op die dak geklim, maar ek het die drie man glad nie geken nie. En ek was daai dag verskriklik lief vir hom, want ek het vir hom vasgeklim op daai dak te kan kom tot waar hy my wou het. Sê ek vir hulle, luisterie, nou shoot ons hierdie gedeelte en ons shoot laag. Ek kom nie weer hierna toe nie. So dit is die story omtrent daai dak shoot gewees. En mense, in Verliers in die somer word dit warm op daai sinkdak. Ons moes vinnig neem. Ek sê net Andrew Melville, van die sangers hier van die Ooskaap is ook aangesluit. Andrew, goeieland. Baie, baie welkom. Ek sien die mense genie, ja, die liedjie, vir jou, hier is my hemel, Penny sê is mooi, Lisma sê is mooi,
Ja, die mensen geniet daar. En kom eens geluister gou, jy is nie met tranen werk, want ek wil baie graag by jou nuwe album uitkom. Hy is lekker nuut. En ek wil my kon so rondgesels, so jy is nie met tranen werk, ek het vir die skakel aangesit en ek kan kyk hoe lyk iemand die hoogtevrees bo op hy se dak en die muziek geniet en dan kom ons geluister gou na hom. Jy is nie met tranen werk. Ja, jy is my tranen nie werd en ek dink daar is 'n paar mense wat daai liedjie dalk sal kan vir jouself. Sonja die Hasie Melinda op pragtige stem, Christina baie mooi, Andrew pragtige liedjie met pragtige lirieke en melodie. Ja, Sonja, voor ons gou na die nuwe album toe gaan. Die skryf van liedjies. Waaroor skryf jy? Jy sê dit kom maklik. As ek sê dit kom maklik, dan beteken ek die dag as ek inspirasie het, kom dit maklik. Mm. Om die inspirasie te kry, is 'n ander storie. Ek sou sê, liedjies skryf vir my, soos ek sê, dit moet ietsie wees wat vir my mooi is, waaroor ek skryf, miskien 'n plek wat ek gesien het, mm. Of dit gaan oor iets wat my na in die hart lê, of meestal van die tyd gaan dit oor liefde. Want ek sê altyd, die Bybel leer ons, die grootste gebod is liefde. En ek skryf oor die liefde. En of dit nou goed is en of dit nou sleg is, dit bly die liefde. So partykeer is dit 'n bietjie meer van 'n sad story, die een het jou dalk gelos of jy voel 'n bietjie af of wat ook al, maar die meeste van die tyd probeer ek in 'n positiewe lig die liefde voorstel. Ja, ja. So jy kom ons gepas vas goed die nuwe album, iets wat jy heeltemal niets wat jy aangepak het. Daar's 13 liedjies op die album. Jy het hom heeltemal benader, ek wil amper sê jy was baie meer persoonlik betrokke by die album. Vertel ons gou 'n bietjie meer van hom. Weet jy, baie goeie musikante gekry om saam met jou te werk en mense gekry om saam met jou te werk aan die album. Vertel ons gou 'n bietjie daarvan. Daar om vir die mense te vertel, ja, ons het regtig goeie musikante gekry om te wil werk op die album. Dit was nie soos die vorige albums nie. Hierdie keer het ek regtig betrokke gewees en ek het regtig gaan insit en gekyk wie ek wil hê om daar op te speel. Ook van die instrumente is Lawrence Delport. Hy speel meestal, of kan ons sê, altyd, nie meestal nie, hy speel altyd in Adam Tas se band. Hy speel die basgitaar. So, as die mense al ooit gaan Adam Tas shows kyk het, julle het al vir Lawrence Delport gesien. Kyk net vir die ou wat so lekker ronddans met die basgitaar. Nou, hy het al die bas gedoen, het ook van die akoestiekgitaar vir my gespeel en so hierin waar 'n bietjie lied. Nou, Lawrence het ook al 'n redelike entjie gekom in die musiekbedryf. Hy het ook 'n goeie geskiedenis. Hy was deel van 'n boereband gewees, die Boere Biscuits. Hulle was ook al op die TV gewees. En sy pa, Gert Delport, was ook in 'n band gewees uit Atlantic. So hy kom uit 'n baie boere musiek agtergrond uit en dis wonderlik om saam met sulke mense te kan werk, want hulle het al hierdie kennis van musiek. En dan Richard de Bruin, hy het baie mooi liedwerk gedoen op my album vir my. Hy kom ook uit 'n boere musiek agtergrond uit. Hy het sy eerste Concertina album gedoen toe hy 9 jaar oud was. En ja, hy is deesdae baie betrokke by die Barnyard shows. So vir die mense wat gaan Barnyard shows kyk hierso in Alberton, julle het seker al vir Richard de Bruin daar gesien. Dan Jacques Louis. Hy het ook in 'n band gespeel. Stetson Band vir die mense wat dit dalk ken. En hulle was die backing band gewees vir al die country legends en al die ou gardes wat gespeel het. So hy kom ook uit 'n baie goeie geskiedenis van regtig nice musiek. Dan Winnie Enrico het vir ons die drums gedoen en ek moet sê dit was nogal baie nice geweest. Ek het hom nooit voorheen so persoonlik geken soos nou nie. As jy mens kyk op meestal van die nuwe kunstenaars of bekende kunstenaars se albums sal jy sien dat Winnie Enrico doen almal se drums. Hy doen Teens Jordaan se albums, hy doen Ray Dillons en so almal drums het hy gedoen. En ja, nou het ek hom hier rond op my album gehad en wat 'n voorreg. Ek meen, 'n beter drummer kon ek seker nie voorvra nie. En dan vir die mense wat 'n bietjie ouer is, hulle sal weet, Bobby Lou, hy het geen bekendstelling nodig nie. Hy het al my liedjies se backing vocals gedoen en wat 'n voorreg om saam met so 'n legend te kan werk. So nederig, so 'n mooi mens om mee saam te kan werk. En ek weet hy is nog steeds baie betrokke in die musiekbedryf. Ja. Hy het ook sy eie radio by RM Radio, weet ek het hy daar so 'n ding wat hy aan die gang het. En hy het destyds gespeel in die band The Bats en al daai goeters. Ek is eintlik nie vir mense te sê nie. Hulle sal presies weet wat daar aangaan. So ja, dis die mense wat op my album gewerk het en ek is so trots om dit te kan sê. Hoe spesifiek het jy die mense gaan soek?
Ek meen, jy hoor so baie van die ouens sê, luister die man, miskien die drommel moet een rekenaar in sy, die gitaar moet een rekenaar in sy, maar jy het lewendige instrumente gebruik. Dani, weet jy, dit kan werk, maar dit gee nie dieselfde type kwaliteit nie. Mm. Daar is iets aan live musikante, ja, wat reg lewendig speel, wat jy nie kan vasvang met machine nie. Mm. Dit het ek gesien, want die tweede album wat ek gehad het, was baie elektronies geweest. En dit was okay, maar dit het nie hierdie type gevoel wat jy nou kan hê met die nieuwe goed wat ek nou vir die mense bring nie. Mm. En dit is die lekker deel. Met die live musikante is nie net dat ek gaan sit het en dit is hoe ek die liedjie wil hê. En dis my opinie, dis al wat tel nie. Wat het so lekker maak is wanneer ons allemaal by mekaar kom in die studio en ons is verskillende mense met verskillende emoties en verskillende idees en ons sit in ons gesels en ons sê, okay, speel daai liedjie se tema, laat ons hoor. En dan sal elkeen sy input gee in die beste wat hy kan. Dan sal die een sê, jy, ek dink hierdie deel gaan so lekker klink en daai een gesê, nee, wacht, ek gaan hierdie eerder doen. So dit is een konsep wat by mekaar kom op die einde van die dag met soveel verskillende mense, so daar gaan rare gevoel van baie mense in wat vastvang word in daai oomblik. Dit is allemaal ouwens wat kennis het van muziek, van die specifieke instrumente wat hulle gespeel het. Ja nee, kyk, hulle is allemaal baie, baie goed met dit wat hulle doen. Partij van hulle dan meer as een ding doen, soos ek sê, ek weet ek het alleen gehad wat hulle gehad het, want ek kan net sing, maar hulle kan soveel meer doen. Sonja, en die album opgeneem, waar is hy opgeneem? Die album is opgeneem by Mlish Music. Mm-hmm. En ja, ek kan spog om te sê, dit is ons eie studio. Mm-hmm. En die mense moet maar luister en vir my sê, dink julle dit klink backyard of dink julle rarig dit is die moeite werd? Want ek dink ons het rarig baie hard gewerk en ek dink dit is nou nie net een mic en laptop gewees nie. Die mense wat dalk op die Facebook kan aansluit by my, kan gaan kyk hoe lyk ons studio. Ek is baie, baie trots op die werk wat ons gedoen het. Net om so 'n bietjie te sê oor die studio, hy is al 'n lang tyd in werking. Hy sal het al 'n paar studios oorgekoop van ander mense. So die toerusting wat ons het, by ons sê so plus minus, dit is nou net geskat, ons het nou nie die goed waardeer nie. Het is so beld 15 miljoen rand, so equipment wat hier binnen staan. So dit is hoekom ons soveel moeite in die album gesit het, want ons wil dit op 'n kwaliteit vlak kan doen. En ja, die eerste, kom ek sê vir die mense, want hulle sal dalk weet, die studios wat oorgekoop is Kairies. Dit was die laaste naam van die studio gewees, was Kairies studio wat oorgekoop is. Mm-hmm. Hy was voorheen RPM studio gewees. Misschien sal die mense meer weet wie is RPM. Mm-hmm. En dan Sting Music is ook oorgekoop, Sting Studios se toerusting. So al twee daai studios se goed is nou by ons. En dis waarmee ons die album nou gemaak het. Maar die recording werk is al 'n hele rukkie wat hy dit doen. Hy het al so van, wat ons sê, 2012 af bestaan die studio al. So dit is nie nou net my album wat hy gedoen het, en die studio is al hele ruk aan die gang. So as mense daar buite wil kom record, julle is welkom, kontak ons. Ja, en Karl is natuurlijk, die muziek is eigenlijk een familie bezig. Karl is al jaren die muziek bedrijf, nee? Ja, dit kom een baie, baie lang tijd. Karl het basically net die bezigheid oorgevat. Ja, sy pa die bezigheid begin in 1986. Nou, ek kan vir die mense vertel wat ons alles doen. Dit klink partij keer soos een malaisie by ons, want ek kan nie geloof sê dat net soveel mense so baie dinge kan aanvang nie. Maar dit het alles begin by self. Sy pa het besig gaan begin om goed te verkoop, klanktoerusting en muziekinstrumente en enige ding onder die son wat in die muziekbedrijf is, het hulle verkoop. Van 1986 af. En destijds het sy pa ook klank gedoen vir al die oude kendes. So, nou doen ons ook klank en belichting vir al die nieuwe kunstenaars wat klank en lichting benodig het, want dit is so, elke kunstenaar het nie sy eie klank en belichting nie. Ja. So ons doen dit ook, en dan natuurlijk die studio wat die is, en dan saam met die verkope doen ons ook installaties vir kerke en skole en al die type goed wat klanktoerusting nodig het. En dan het ons ook videowerk wat ons doen, enige videowerk. Hmm. So, dit is toch al een bietjie bedrywig. Nog geen video's uitgekom van die nieuwe album nie? Wat plan jy dan nog?
Weet jy Donnie, ek is baie excited daaroor. Ek het nie gesê, kom ons wag net vir die somer, want hierdie winter is nie lekker nie. Die grasse is nie mooi groen nie en ek hou nie van truie nie. Ek wil nie in 'n trui wees op 'n musiekvideo nie. So ek gaan net 'n bietjie wag dat dit warmer word, sodat ons 'n bietjie mooi kan afneem, mooi plekkies kry en so aan. Maar ons gaan definitief 'n musiekvideo maak of bietjie meer as een dalk van die nuwe album. So ver oorweeg ek, ek sê nie dit gaan so wees nie, maar beplan ek om 'n musiekvideo te maak van Boertjie van die Klein Karoo, want ek dink nie dit gaan so lekker wees om so ietsie te doen. So jy gaan 'n bietjie uitsoring Prins Albert se wêreld toe gaan. Weet jy Donnie, ek dink ons sal die mense maar flous en maar vrystaatplaasie gebruik, jy weet. Maar net kyk wat in die agtergrond, ons moet maar nie die droogste deel soek van die plaas. Ek weet vir julle sê, ek verkyk my altyd, Sonja sit sy nou en dan sit sy foto's op haar van die studio, dan verkyk ek my of Kaal staan daar by haar mixer van hom, die mixer is so groot, ek weet nie, hoe weet jy wat 'n knopje om te druk en wat om te draai nie, maar ek sal die wis nie vra nie. My mixer het 4 knoppies en ek kan nog steeds nie hanteer nie. So ek weet hoe hanteer julle daai ding nie. Maar Sonja, kom ons gesels oor die album. Ja, sê wat? Nee, nou dat jy so praat oor die knoppies, ek sê daai ding lyk vir my soos 'n vliegtuig binne. Daai is te veel knoppies. As jy nie 'n pilot is nie, sal jy nie daai ding maak vlieg nie. Ja. Kom ons gesels oor die album. Boertjie van die Klein Karoo, vertel ons so goed van hom. Weet jy Donnie, dit is vir my so lekker om altyd iets van die Karoo te hoor. Dit is nogal 'n plekkie wat my baie fascineer, alhoewel dit nie lyk asof daar veel aangaan nie. Almal sê altyd, ag nee man, die Karoo, dit is so lelik daar. Dan sê ek, nee man, as hy reën gekry, dan lyk hy baie beter. Alles wat water kry, lyk ons beter. Maar dit is 'n plekkie wat 'n mens nogal redelik fascineer. Dit is 'n plek wat ek dink jy kan rus vir jou siel kry daar. Ek kry net die idee, as ek daaraan dink, dan is dit wat in my kop aankom. En die lewe daar is baie anders. Ek dink, om daar te kan boer, is nie maklik nie. Ek haal my hoed af vir die mense wat in die Karoo boer, want ek dink, is nogal moeilik om 'n ding daar in die gang te kan hou. Maar die eintlike grap het ingekom, ek vertel dit altyd op my shows as ek sing. Ek het mense van die Kaap gehad, wat agente was vir my, en hulle het shows gereel. En een dag, toe sê hulle vir my, jy moet in Hoopstad optree. Okay. En dan hoor ek weer, nee, die kontrak sê, dis goed dan. En ek bel die mense en ek is so, wat gaan aan met julle? Is dit Hoopstad of is dit Hoopdam? Want tot nou, die Kaapenaars weet nie wat die bo aangaan nie. Hulle ken net Kaapstad en die berg en die see. Dit is 'n belbed. En dis hulle vir my, maar dis dieselfde plek. Die een is die Afrikaanse naam en die een is die Engelse naam. En ek sê, dit is nie so nie. Dit is honderde kilo's uit mekaar uit. Tot einde van die dag kom ek agter, is eintlik Hoopdam. Nou as 'n mens Hoopdam nog geslaan het, dan begin jy redelik semi Karoo ingaan. Ja. En toe sê ek, weet jy, ek wil 'n liedjie oor die Karoo skryf. Ek gaan 'n liedjie skryf vir die naam Boertjie van die Klein Karoo. Nou kom ons gaan luister gou na Boertjie van die Klein Karoo. Kyk, Hoopdam lê nou nie eintlik in die Klein Karoo nie, hy is nou in die Groot Karoo. Klein Karoo is mos nou maar Oudtshoorn, Uniondale, Prins Albert, daai plekke daar rond. En dan die res is alles die Groot Karoo. Maar kom ons gaan luister gou na Boertjie van die Klein Karoo. Maar kom ons terug en gesels ons verder. Ja, ek Boertjie van die Klein Karoo daarso. Lewendige instrumente klink baie lekker. Ek like die dromme, skryf sê Andrew daarso. Benny sê ook is 'n baie mooi liedjie. Lona sê dis lekker op die dag so. Neem net vir jou sê Lona het nou net opgestaan hoor. Sy is nog half die slaap. Ons wag nou nog vir die Nieu-Zeelanders so op te staan. Hulle gaan nou net by ons aansluit. So ja, die paar mense wat se tyd lekker die mekaar is. So ja, kom ons praat gou vinnig. Jy het nou al by KAK&K gaan optree as ek dit mis het nie? Donnie, ja, ek het met my debuutalbum wat gemaak is, het ek reeds die meeste van die kunstefeeste reg oor die land gedoen. Toe was ek by die KAK&K gewees, wat 'n dol week. As jy nog nooit by die KAK&K was nie, dis nag. Vir al die kunstenaars wat vir die eerste keer wil gaan, ek waarsku julle, die verhoog is ver uit mekaar uit. Jy is altyd laat vir die show, want jy is baie naby mekaar. Ek het op die stadium soos 6 shows gehad per dag. Ja. Okay, dit is net partykeer 15 minute showkies, ander keer is dit 'n halfuur, partykeer is 45 minute. Maar dit is ook vrek warm geweest. As jy so hardloop tussen die verhoog om op tyd by die volgende een te wees, dan kan jy amper jou hempie uitdroog, so warm is dit daar. Ek kyk, so dan sien ek, ek is in die weermag daar, so dis vrek warm daar, dit weet ek, daai tyd van die jaar. Maar jy was eintlik op die ander feeste, A-klop wat nou half doodgeloop het, Gariepfees, Delwesfees, Hoefslagfees, Bultumfees, Diamantfees.
So, en ek neem aan jy, met die wat jy van die plaas afkom, het al seker op die baie skoue en goed gaan optree? Danie, ek het al meestal vir plekke gedoen, reg oor die land, skoue, feeste. Feeste is 'n lekker plek om te wees, en skoue ook, want dit is waar die gesin by mekaar kom, en waar mense lekker kan uitgaan vir die dag, en gaan luister na muziek wat hulle graag vol luister. So ek kan, weet jy, daar is so baie feeste, vooral dees daar, ek kan nie allemaal sy name onthou nie, daar, ek is so bly, jy die meisie voor jou, want ek sy moet van haak, het is ek nou uit my kop uit moet sê waar ek oorals was, maar ek sien maar soveel nuus wat ook bygekom het, en vir die mense wat daar buiten is, wat daar luister, wat betrokke is by een feest, of wat ook al die geval mag wees, of iemand ken wat betrokke is by een feest, ek het nog nie by al die nuus gesing nie, want daar is te veel. Julle is welkom om my te skakel op my Facebookblad of wat ook al te kry en nooi my om te gaan sing by die feest en ek meen my fooie is nie van so aard dat die feest my kan bekostig nie, so ek sal graag nog weer een keer die feeste ding wil doen. So hier en daar is 'n geleentheid wat die mens daarom nog kry, maar die ding is die mense moet jou eintlik vra om te gaan, want vir my om elke feest te gaan soek, gaan ek permanent besig wees, want daar is ongelooflik baie feeste wees daar. Ons het nodig gehoor, as 'n vleisfees in Calvinia, en ek dink amper dit was, dis die einde Augustus, toe dit ek en Mimpie het besluit, ons gaan soon toe, al is dit net vir die vleis, maar ons gaan. Dit klink maar baie lekker feest, die vleisfees. Ja nee, Rijk, ek dink ons baie lekker feest, dit hang aan waarvan jy hou om te eet, soos die vleis is dan vir die vleiseters, en dan het hulle ons iwerste weeske story ook, dan moet jy nou weer van seekos hou, en ek weet als arbeidfeest, dan moet jy nou half romantisch wees met die arbeid. So dit allemaal van oude mens, nee. Sonja, die volgende liedjie Altyd Naby, vertel gou van hom. Altyd Naby is die liedjie wat ek geskryf het vir die mense wat miskien een geliefde het, wat, kom ons sê, een lang afstand verhouding. Want jy is baie lief vir daai persoon. Daar is soveel daar wat jy miskien rarig verlang en het wens, jy kan daai persoon naby jou hê, of net een drukkie kan gee, of jy weet, daar is saam wees. Mense is ons nie gemaakt vir alleen wees nie. En dis waar oor die liedjie gaan, is die persoon is altyd na by jou, want in jou hart is dit waar jy hom altyd na by dra, al is die persoon ver van jou af. Ja, nou kom ons geluister gou gou altyd na by, en dan kom ons terug en gesels ons verder. Ja, prachtig, en nou, so altyd na by, Lona, daar is nou ek en jy se liedjie, al die pad op na Seattle. Nee, ek lach nou lekker vir Lona Rasel. Sonja, hoe kan mense jou bespreek, hoe kan mense jou muziek in die hande? Danie, die makkelijkste is, allemaal wat luister en allemaal wat my in die handen wil kry, sorg dat jy op my Facebook kom. Want daar is die plek waar ek baie actief is, waar ek definitief jou gaan antwoord as jy vir my boodskap stuur of wat kan. So my, ek verkies dat allemaal na my fanpage toe gaan, Sonja Loggenberg fanpage. En dan, ek het weer Facebook blaaie ook, wat ek mense sy friend request aanvaar as hulle vir my stuur. Maar ek verkies dat hulle na die page toe gaan, want alles wat met my loopbaan te doen het, en albums, en alle nes, word definitief op die page gedoen. So daar so is telefoonnommers, ek kan ook oor die liggie telefoonnommers gee, wat hulle my kan kontak by. Die eerste een is my selfoonnommer, is 079-8565-140. En dan is daar ook een landlijn waarop hulle kan kontak, 011-873-3297. Dan, my e-mailadres is sonjaloggenberg@gmail.com en dan, baie belangrik, is Loggenberg is nie met 'n dubbel G nie. So ek wil graag vir die mense vra, as julle my wil bespreek, maak seker dat julle Loggenberg regspel. Dani het hom klaar reggespel op al die Facebook-plaaie, dis LOCHENBERG. As julle nie seker is nie, gaan kyk asseblief op Facebook daar wat Dani gepost het. Hy het my soveel moeite gespaar, dat almal toch my kan opspoor. So dis wat ek graag vir die mense wil, ons maak net seker van dit. Ja, ek het die nommers het ek op Facebook gesit vir die mense wat nie daar is nie, hulle kan later gaan kyk, maar ek kan net weer gee, as selfoonnommer 079-856-5140, 079-856-5140, of julle kan op die kantoor nie aan die kry, 011-873-3297, 011-873-3297, wanneer gaan jy vir ons een liedje skryf oor die stad, jy besie nou op die plaas nie, so ons ken, wanneer kan ons een stad liedje kry, so lekker taxi liedje. Danie,
Ek gaan baie inspirasie nodig hê vir daai, want hier gaan dinge bietjie vinnig. Ja, ek sien glo. Ek was so 'n paar jaar terug as ek daar was, 3 dae daar in Johannesburg, toe sê ek, nou wil ek huis toe gaan, ek wil nie meer hier wees nie. Dis 'n verskriklike aanpassing vir mense wat die gewoond is daar nie. Dit is nogal, weet jy, maar dit is, mense dink is sleg, dit is nie sleg nie, dit is net 'n bietjie 'n ander pas wat jy moet kan volhou. Maar 'n mens is mos die mees aanpasbaarste ding op aarde. As jy op 'n baie koue plek gebly het, dan het jy dit oorleef. En as jy na 'n warmer plek toe gaan, dan oorleef jy dit nog steeds. So, as jy van die plaas af kom, het vat 'n rukkie. Maar gelukkige mens kom daar na 'n tydjie. En ek dink ek is nou besig om terug aan daar te kom. Stadig, maar seker. So, mens raak later gewoon daaraan. Jy moet maar doen toe weer die jonkies, want as mens ouer raak, dan pas jy baie moeilik aan. Dis al wat ek weet. Sonja, ons praat gou vinnig oor jou optredes. Waarvoor kan mense jou bespreek en wat se geleenthede? Ek weet jy het gesê feeste en so aan, maar waarvoor kan mense jou ook bespreek? Nee, ek is 'n maklike kunstenaar. As mense enige aangeleentheid het wat hulle my wil bespreek, enigietsie wat lekker is, waar hulle geselligheid het of net 'n bietjie musiek soek, ek sien daar's baie vlooi markte wat deesdae ook aan die gang is. En partykeer dan dit sien ek dalk van hulle en dan sal ek die mense sommer vra, luister jy, ek sien julle het 'n vlooi mark, kry julle kunstenaars om daar op te tree? Jy weet, ek kan partykeer 'n bietjie voorbarig wees, die mense moet my maar verskoon. En dan sal hulle vir my, sê, weet jy, ja, ons het 'n vlooi mark en hy het al baie uitstallers, maar weet jy, ons het nog nooit gelink daaraan om 'n kunstenaar te boek nie. Dan sê ek vir hulle, mag ek my goed vir julle bietjie aanstuur, want jy weet, ek doen nou al my bespreking self. Dan sê ek, ja, asseblief, en weet jy, dan is die mense so verbaas, as hulle dit kry, dan sê ek, genade, ek was nie lank al aan gedink nie. So, daai gebeur nogal, dat daar baie nuwe tipe goedjies, al is dit net 'n bietjie uitstalling van 'n paar stalletjies, vlooimark, of 'n fees, of 'n kerkbazaar, party kerk het nog geboek om in die kerk te kom sing. Ek het 'n paar gospelliedjies wat ek vir hulle doen, ek het al 'n kersangdiens gedoen wat hulle vir my gevra het, okay, ons het 'n paar liedjies wat ons wil hê met ons in die kerk kom sing. Okay, dit is nie iets wat hulle kies nie. Ek gee vir hulle lysie van wat se gospel liedjies ek wel. Ek dink ek het so 'n lysie van sê 10 liedjies. En dan sê ek vir hulle, dis wat ek vir julle kan doen in die kerk, want as dit nou soos 'n kerkdiens is. En dan sê hulle vir my, dis reg, doen vir ons daai een en daai een en daai een. En dan doen ek dit. So as dit binne in die kerk is, ek doen daai ook. As dit 'n kerkbazaar is, dan kom dit mos natuurlik lekker, want ons het nou nie meer so formeel nie. Dan verkoop die tannies mos koeke en gaan lekker daarso. So dan gooi ons vir hulle nou hierdie lekker liedjies wat vanaand op die radio speel. So, dan kan hulle nou lekker uitdak en lekker bazaar hou. So, ek doen ietsie van alles. Ek is persoonlik, ek sê nie ek doen dit nie. As dit 'n oordentlike kuierplek is, dan gee ek nie om om daar te sing nie. Maar persoonlik is ek nie een wat hou daarvan om in pubs te sing nie. Ek hou daarvan om vir 'n groep mense te sing wat nugter is, wat die musiek waardeer. Ja. So, dit is hoe ek voel. Maar as dit 'n oordentlike kuierplek is en die mense is baie, jy weet, dit drafel nie uit nie, dan gee ek nie om nie, dan kan ek wys hoe ek gaan optree. Maar daar het al snaaks so goed gebeur by pubs waar ek al voorheen opgetree het en dis hoekom ek dit nie meer doen nie. Nee, ek het dit ook al verstaan, Sonja. En jy doen natuurlik bring en braai op, nie? Die mense moet die vleis bring, jy braai hulle vir jou en jy sing vir hulle, nee, dis maklik. Weet jy, Donnie, daai is 'n bargain, want vleis is baie duur, so ek sal sing vir daai vleis, jy weet. So daai vleis is my nou plan. Ja, halve skaap vir optrede, of skape optrede, dis eintlik half 'n bargain. Ja, of, weet jy, as ek dit nou wil uitwerk, dan kan ek sê vir elke halfuur 'n skaap, dan daai gaan nou lekker raak. Ek is hier idee, jy en kan gaan plaas koop na so 3 maande. Hoorie, kom ja, Daniel, het lekker om te sport. Volgende ene, Afrikaans, die taal van my hart. Vertel ons gou van hom. Donnie, dit is een liedjie wat my redelijk baie naby aan my hart lê. En ek glo dat die mense wat dieselfde kultuur en taal as ek het, sal ook aanklank vind hierby. Ek weet, ons allemaal voel nie so oor die saak nie. Maar dit hang af uit wat ek geskiedenis jy kom en hoe ryk geskiedenis jy het. Nou, ek is baie trots om te kan sê dat my ouma se nooiens van was Pretorius en sy was die direkte afstammeling van Andries Pretorius van die slag van Bloedrivier. So omdat ek uit 'n redelike trotse familie kom, is dit vir my iets wat
my pa is verskriklik liefe geskiedenis en hy vir my soveel stories vertel het en ek dink dis al vandaan dit kom, is hierdie geskiedenis ding van ons boerevolk. Ek het al baie gehoor oor die Anglo-Boereoorlog van die veldslae waar daar was en al daardie begin. En omdat ek uit die geskiedenis kom, wou ek vir my mense wat ook trots is op my geskiedenis, so 'n liedjie skryf wat sê, dit is die pad wat ons al gestap het. Alles wat ons deurgegaan het, nog steeds het ons ons geloof bou, nog steeds het ons op God vertrou. En dis wat ons nog steeds doen. Dis in ons. En ook oor die taal. Afrikaans is die taal waarin ek my liedjies skryf. Dis die taal waarin ek praat. Dis die taal van my hart. Dit is waarop ek so trots is. En ek sal dit nooit anders wil hê nie. As ek die dag net Engelse liedjies moet skryf, gaan dit vir my baie moeilik wees. Want ek is so lief vir my taal, dat ek graag dit met mense wil deel in my taal. En dis precies waaroor die liedjie gaan. As hulle na die liedjie hoor, sal hulle weet, dit gaan oor ons. Dit gaan oor ons taal, dit gaan oor ons geskiedenis. Kom ons gryst jou genoem, tyd stap uit en Afrikaans, die taal van my hart. En dan kom ons terug, as nog twee liedjies oor wat ons gaan kuier by. Ja, prachtig. Ek moet sê, wie die backing vir jou gedoen as ons Sonja? Laurens Delport. Hy het so bykie saam met my daar so die backing gedoen. So, jy kan net gitaars breken of sing ook? Nee, weet jy, hy sê, ek moet nou sê, ek sal my marketing doen vir allemaal wat ek kan doen. Laurens het sy eie debuutalbum so omtrent 'n jaar terug uitgebring. Hy het hom ook hier by ons kom record hier by Millers Music. Okay. So ja, Laurens het baie mooi album uit. Miskien moet ek vir jou sy nommer gee, ek jy een bykie onderhoud met hom reel. Ja, ek sal graag met hom gesels, ja, dit sal baie lekker wees. Sonja, kom ons net een goeie album, maar ek weet hy is nie beskikbaar op iTunes nie, hoe kan mense hom in die hande kry? Of die ander twee, ek weet nie drie albums, so selfs die ander twee as hulle wil in die hande kry. Danie, vir die luisteraars wil ek sê dat, weer eens, as julle enigszins iets van my wil weet of hê van my, kry my op Facebook, ek het nie die albums nie in winkels beskikbaar nie. Daar is bitter min winkels eintlik deesdae wat albums, kom ons sê, op die rakke hou. Een risiko half, jy weet, hulle koop het aan en as het nie verkoop nie, want as die TV-advertenties nie, dan stuur hulle ongelukkig die voorraad terug. So, dis ook om ek het nie op hierdie stadium doen nie, want ek kan nie advertenties doen, wat, kom ons sê, in 7de land tyd moet veel nie, want dan dis ontreed al wanneer mense jou gaan sien. So, die album is net by my beskikbaar. Wat ek wel doen is, as iemand my kontak het, my sê, luister, hoeveel is die album? Ek kan soms sê, die album is R120. Hy is so R20 duurder as die ander tweekies, want dit is nou die nuwe album en ons moet nou maar die geldjie maak vir die produksie wat gedoen is. En dan die ander twee albums is R100 elk. As hulle wil bestel, kontak my op Facebook, daar is selfde nommers wat ek gegeef vir optredes of die e-mailadres, daar kan julle series bestel. Wat dan doen is, ons het 'n koerierbesigheid wat vir ons goeders rondstuur. Sodra jy die adres vir my gee, dan kan ek al die details intik op die koeriersysteem. En dan sê hulle vir my die goedkoopste opsie hoe hulle dit na jou plek toe kan stuur tot by jou huis deur. En dis lekker, dan hoef jy nie vir die poskantoor te wag wat van tyd tot tyd 'n bietjie straik en daardie goed nie. En want jy weet, ek het al gekry dat CD's weg ook in die gewone pos. Ek weet dit is baie goedkoper om 'n gewone pos en mense te stuur, maar ongelukkig daar's kere wat nie by hulle uitkom nie en daar is kere wat dit gebreek daar uit. En dan is die kassie uit mekaar af en die CD's los. Ek wil nie dit vir die mense gee nie. So ek gee liewerste vir jou koerierdiens en jy kry dit binne 'n dag of twee en dit kom eens te by jou uit en ek teken die series en ja, volgens daai adres wat jy vir my gee, tik ek dit op die stelsel in en ek sê vir jou, okay, dis R60 of R110, add dit by die R120 en daar gaan hy so vinnig as 'n paar daggies dan sy veilig by jou in een stuk. Ek moet sê, ek het myne baie vinnig gekry en Sonja was heeltyd met my in kontak tot ek hom gekry het, gehaal het. Ek was weg toe hy gekom het, en geluk vir my is, ek is op 'n klein plekkie, die kroonmaatskappy, toe hulle by die werk kom, en die mense sê, ek is nie daar nie, ek is in ons Londen, toe vat hulle hom terug, en die volgende dag toe ek terug is, te bring hom vir my, so ja, dis die voordeel van my, wat op 'n klein plekkie is. Sonja, toch twee liedjies oor, wat het van jou hart geword, nie jy nie, die liedjies in naam, vertel gou vir ons. Ek weet wat erom geword het, man, die liedjies in naam. Weet jy, Dani, die nogal die interessante gedeelte is, die liedjie het ons eers dalk oorweeg om nie op die album te sit nie, want die oorspronklike idee wat ek gehad het en die toonsetting van die liedjie het net nie lekker gewerk nie. Dit was so asof daar die liedjie is vervelig. Dit wil nie gebeur nie en laat ek dis ek wel van, weet jy, ek dink
die liedjie gaan die album nie lekker laat klink nie. Miskien moet ons die liedjie nie doen op die album nie, want hy pas nie aan by die res van die goed wat daar gebeur nie. En ek sê vir hom, weet jy, die woorde het ek hard aan geskryf, nou weet jy, nou begin daai storie kom van, ek het hard gewerk aan die, ek wil dit nou nie weggooi nie. So, gelukkig is Laurens die dag hierso, en hy sê my, kom maar kyk, wat kan ons doen? Jy ken die woorde, so sing, dan kyk ek met die gitaar, wat kan ons speel en hoe kan ons die ding nou een bietjie maak werk? En gelukkig toen al so 10 baie wat hy in die tuin geloop het en kom sit en speel het, het ons besluit, daai gaan lekker klink, nee, daai gaan nie werk nie, oké, okay, hierdie gaan nie lekker klink, en so het ons een liedjie gesit en opbou. Ek dink eintlik op my Facebook het ek eerste 'n videootjie gepost waar ek en Laurens nog sit en die liedjies uitfigure en begin sommer net so in die studio sing, sonder 'n mic, hy net op die gitaar waar hy bietjie guidance gee en nee, daai woord wat jy liewes te so sing. So dis eintlik hoe die liedjie begin het. Hy was nie veronderstel om op die album te wees nie. En nou, met Lydia wat vir my al die media skakeling doen, die sy vyg sê, weet jy, daai is my gunsteling liedjie op die album. Ek dink ons moet hom eers uitsteer na die radiostasies toe. En ek is, wow, ok, ons nie gedink die liedjie gaan eintlik gebeur nie, maar nou is dit een van die liedjies wat definitief hoog op die lys is. En ek dink dit het lekker uitgekom, want die liedjie gee my so half een bietjie een Elvis 60s vibe gevoel. As die mense luister na die tank waar hom mee saam gaan. En dan, het is eindelijk een sad liedjie, maar het is so lekker beat. Ek dink, ek moes eindelijk sad geweest het, omdat die ou my gelos het. Maar soos ek hierdie liedjie nou luister, is ek baie blij, hy het my gelos. Kom ons gaan luister gegaan om, en dan kom ons terug, en dan kom ons sluit ons gegaan af. Ja, mooi enkie daar is, wat het van jou hart geword? En ek dink nogal goeie idee gewees het jy op die album gesit het. Sonja, iets goeds anders, ek sien Woekie is, hy is een lange baan aan die Kaap. Hy sê, kan ek muziek aankoop en dan elektronies ontvang? Ja, soos ek sê, hulle kan vir my muziek aankoop by myself. En dan, my contact? Moet aan hoe elektronies, jy Dropbox het of jy mail het, of hoe kan het so werk? Weet jy Donnie, nee, ek wil nie graag dit so doen nie. Ek wil graag vir hulle die CD gee, omdat ek voel, dit is 'n pakket wat ek vir die mense gee. Ek is baie lief om vir hulle te teken, want is ietsie persoonlik van my af. Mm-hmm. En dit is iets wat ek vir hulle wil gee in die hand, om te kan sê, hier is jou product, jy het iets vir jou geld. Elektronies voel altyd vir my, jy het al vir iets, maar jy kan hom nie in jou hand vasthou nie. Ek weet daar is mense wat hou van elektroniese maniere van koop, maar ek wil dit liewerste graag vir hulle stuur en sê, daar is jou album, want dis ook 'n sentimentele ding. Daar is foto's in en 'n bedanking. En ek wil hierdie mense moet dit kan sien en dit kan deel, want op die einde van die dag, ons het so hard gewerk om even die cover te design en self te maak. En ek het nie iemand gehad om die cover vir my te design nie. Ek het dit self gedoen, want ek wou 'n spesifieke look aan dit gehad het. En dis hoekom ek wil dit vir die mense in daai pakket gee om te sê, hier is die serie, daar is foto's van my, daar is handtekening, en daar het jy nou iets in die hand van my. So as ek julle kan aanraai, as jy album wil koop, nooi haar Seattle toe, nooi haar Michigan toe aan, nooi haar Londen toe, in Scotland toe, dat sy die album kom aflever en sommer optree daar so. Ek jy daar nie duidelijk vir my na lekker plan? Nooi haar lange baan toe. Dit ek gesê het. Soos ek gesê het, ek glo nie dat dit 'n probleem is om die CD daar te kry nie. Ek het al vir my vorige album reg oor die wêreld gestuur. Dit vat langer, maar dit kom daar uit en gelukkig ook in die een stuk. Ek het al CD's gehad wat België toe gegaan het. Ek het gehad wat Australië toe gaan, Amerika toe, Nieu-Seeland toe. En almal het dit ontvang. So as daar enige iemand is van die buiteland wat wil CD's hê, ek kan definitief dit by julle uitkry. Dit is nie 'n probleem nie. Ek sal julle laat weet wat die koste daaraan verbonde is, en dan sal ek die moeite doen om dit daar te kry. Sien Jackie sê daar so uit Skotland het, old school, I love a CD. Ja, baie mense is nog is so. Dit is maar die manier, ja. Sonja, van ons kant af, baie dankie vir die voorreg het geskaat met Koe Gesels, en vir jou alle voorspoed, en ek sien sommer uit na die volgende album alweer. Net nie weer 10 jaar nie, hoor. Ek sê maar net so terloops. Ek gaan probeer, jy weet ek word nou ouer, so in die toekomst is dit seker nou nog kinders en al daai goed, en die gaan jou ook nog uit die dinge uithou, want hulle sê as jy kinders het, is dit nag. Nou ek weet nog nie wat ek het nog nie, maar dan gaan die liedjie skryf,
Misschien begin ik liedjes krijgen voor stuitskinders. Ik weet niet, we gaan een andere inspiratie krijgen. Maar weer eens, ik wil zeggen baie, baie dankie. En dan ook voor Lydia, wat vir my al die media onderhouden reel. Dankie vir haar, wat vir my in verbinding met julle gesit het, om met julle te kan gesels, en vir enig iemand daar buiten, wat ook, ook een onderhoud met my wil doen, of enigszins met my iets in die media wil hê. Lydia Winchester is my persoon, sy doen sulke nice werk vir my, en dis die plek waar julle my kry vir onderhoude, en enige type onderhoud, tydskrifte, wat ook al, sy is die kontakpersoon daar. En dan ja, vir julle baie, baie dankie, vir die voorreg om die muziek saam met julle te kan deel, en dankie vir allemaal wat saam gesels het, en mooi goeikies gesê het oor my muziek, en ek sien rarig uit, dat julle albums by my bestel, en my in julle huise kan hê, daai old school album, dat julle kan sê, daar sit Sonja op die rak, dis vir my plezier, en ja, ek deel net my liefde vir muziek en my taal met julle, en baie dankie Dani, dankie vir julle. Sonja, voor ons groet, die laaste liedjie saam met Rudy Klaase. Die laaste liedjie is een liedjie, dit is nie my eie liedjie nie, dit is een liedjie wat een cover song is op die album, en tragies, een Engelse ene, kan julle glo? Hierdie blond in die Engels, nee, ek praat om net sy selfverdediging, maar die hele idee daar ontrent was geweest dat Rudy het vir my gesê, Sonja, ek wil graag een liedjie saam met jou doen, en het was soos, wow, Rudy Klaase vir al my om een liedjie saam met jou te doen. Die rede hoekom het gebeur het, is ons doen baie, ons doen eindelijk feitelijk al hulle shows sy klank en belichting. So, Kool is hulle voltijdse klankman, vir Shanae en Rudy. So die lieflinge, ons doen permanent hulle klank. Behalwe nou as hulle nie kaap is, dan is nou ander saak is bietjie ver. Maar ons doen die hele tijd. En op die een show, toe sê hy vir my, ons doen een cover, een lekker ou country een. Toe denk ek, ek wil net nie een liedjie doen wat al gedoen het nie, want dat is liedjie bietjie horig geraai word al. Ja. En toe gaan soek ek vir die liedjie, toe sitte Dwight Yoakam en Patty Loveless een, en toe sê ek vir Rudy, you like it, gaan ons hierdie in doen. Toe sê hy vir my, dis lekker. En ek moet sê, Rudy het hierdie prachtige, prachtige stem, en maar ek denk hier daar iemand wat hierdie ene beter sou kon doen as hy nie. Nou, ons gaan met hom speel, en dan gaan ek so met vir Sonja groet, en dan gaan vir Moliska op die lucht kry, so alles aan mekaar. Maar Sonja, weer eens baie, baie dankie, en sterkte vir julle met die atelier, en hoop julle geniet het, en ach, dit bly net lekker om julle te gesels. Baie dankie, hoor. Baie dankie, Donnie. Kom, ons luister gou na Send a Message to My Heart, sal waar sy saam met Rudy sing, en dan kom ek weer terug, saas ek weer met julle. Ja, prachtig hierna van Sonja en Rudy. Nou, ek probeer gou van my Liska in die handen kry, maar tussen, kom ons geluister gou na nog een van Sonja, jy is deel van my, en dan intussen probeer ek gou van my Liska in die handen te kry. Prachtig een naso van Sonja, jy is een deel van my. Nou, ek het nou, was al half bekommerd geweest toe ek toe vir gisteravond die boodskap.